Ahoy en baie welkom by Sterrejag. Ek is tans besig met die langste projek waaraan ek al ooit gewerk het. En dit is ook nie heeltemal vir die rede wat mense dalk sal dink nie. Ek is besig om die lyk van 'n ster af te neem. En vanaand gaan ons die laaste bietjie data insamel sodat ons in detail kan sien hoe lyk hierdie lyk. Was dit snaaks? Ons teken vanaand is die handgewiggie, 'n planetêre nevel in die sterrebeeld, die Fossie, wat omtrent 1300 ligjare van die aarde af lê. Planetêre nevel is 'n misleidende naam. Dis die woord wat sterrekundiges gebruik het om objekte te beskryf wat hulle in die meer primitiewe teleskope gesien het, wat soos planete gelyk het. In die middel van die handgewiggie is daar 'n wit dwerg. 'n Wit dwerg is 'n blootgestelde sterkern wat nie meer fusiereaksies kan ondergaan nie. Wit dwerge is gewoonlik eers rooi reuse, sterre in die doodsnikke van hulle lewe wat stadig uitsit, alles rondom hulle verswelg en éventueel hulle buitenste laag afskei. Die son sal dit eendag ook doen. Wat daarna oorbly, is 'n saamgepakte kern van elementêre partikels wat die ster sal lyk intak hou deur middel van 'n fenomeen genaamd elektrondegenerasie druk. Ultraviolet radiasie uit die kern ioniseer die afgeskeide buitenste laag en ons sien dit dan as 'n helderkleurige, ronderige gaswolk. Die handgewig is groot vir 'n planetêre nevel, maar nog steeds klein genoeg dat 'n mens met 'n groot teleskoop daarna wil kyk. En daarom gebruik ons vanaand die HHD8 van Celestron. Dit is 'n 8-duim teleskoop met 'n fokusafstand van 2150 mm, so 2 meter, en 'n fokusverhouding van f10. En dit is 'n bietjie van 'n probleem afhangende van hoe jy daarna kyk. Met sterrefotografie, soos enigiets in die lewe, is daar nie perfekte oplossings nie, maar dinge met voor- en nadele. So, F10 is redelik stadig om lig in te samel. Dit het te doen met hoeveel lig binne in die teleskoop kan inkom en die kamera se sensor kan tref. Maar met F10 het ons 'n langer fokusafstand, wat beteken dat ons verder kan inzoom. Dit is moontlik om 'n verkleiner hier agteraan vas te skroef. Dit is essensieel maar 'n lens wat die optiese pad verkort en die teleskoop dan vinniger maak. Sy fokusverhouding is dan f7. Dit is omtrent dubbel so vinnig en 'n mens gaan die helfte minder tyd nodig hê om die foto te kry. Die probleem daarmee is natuurlik dat 'n mens dan 'n korter fokusafstand het en hoe korter jou fokusafstand, hoe minder jou zoom. So, in plaas daarvan om teen 1400 mm na die planetêre nevel te kyk, wat reeds redelik klein is, het ek besluit om eerder met die sogenaamde native focal length van 2 meter te kyk, en dan vat ons die ou op die ken van F10 met stadiger lig insamel. En dit beteken dus dat ons bloot soveel as moontlik aande in 'n ry moet data insamel. En asof F10 nie genoeg is nie, is die aande ook besonder kort. Een van die goed wat my Suid-Afrikaanse brein na 5 jaar in Duitsland nog steeds heeltemal breek, is dat dit 20:10 is en dat dit nog steeds skemer is. Dit sal eers vanaand 11:15 donker genoeg wees om foto's te neem. Dis somer en Berlyn lê op breedtegraad 52. Vir 2 maande elke jaar raak dit nooit werklik nag nie. Dis net skemer. Maar gelukkig is daar 3 verskillende soorte skemer vir ons doeleindes. Siviele skemer, wanneer die son 6 grade of minder onder die horison is. C-skemer, tussen 6 en 12 grade onder die horison, sogenoem onder al genoeg sterre sigbaar is vir seevaarders om te navigeer. En astronomiese skemer, 12 tot 18 grade onder die horison. In astronomiese skemer is al tegnies nog sonlig wat die atmosfeer laat gloei, maar dit is prakties so min dat 'n mens jou teleskoop maar kan gebruik. Toe ek hierdie projek begin het ek 3,5 ure se astronomiese skemer per aand gekry. Vanaand kan ek slegs 2 en 3/4 ure se data insamel. Het is nou 12 uur en die buurman verjaar oënskynlik. Dit is ook donker genoeg om foto's te neem. So ons is nou besig om 5 minute exposures op die handgewiggie te kry. Ons het 'n ekstra uitdagingkie gehad in die vorm van dou. Toe ek by die teleskoop uitgekom het, was dinge nogal 'n bietjie nat. So toe het ek die wetenskaplike metode van die haardroër ingespan. Daar sal nie weer dou wees hooplik in die volgende 2 ure totdat weer te lig raak om foto's te neem nie. Ons is by aand 12, 13, aand 13. En ek dink ons gaan so bykans 30 ure se data hê, so dit sal daarom genoeg wees om iets te kan maak van hierdie deel.